Welkom by ons inleiding tot projekbestuur. In hierdie video sal ons die voordele van projekbestuur ondersoek met die fokus op hoe gestruktureerde prosesse doeltreffendheid en sukses in verskeie projekte kan verbeter. Projekbestuur verbeter beplanning en organisasie deur 'n duidelike padkaart te verskaf. Dit definieer doelwitte, take en tydlyne en verseker hulpbronne word doeltreffend toegeken en take word geprioritiseer vir optimale projekuitvoering. Verbeterde risikobestuur is 'n belangrike voordeel van projekbestuur. Deur potensiële risiko's vroeg te identifiseer, ontwikkel dit versagtingsstrategieë, verminder ontwrigtings en bestuur onsekerhede dwars deur die projek effektief. Verhoogde beheer en monitering maak dit moontlik om projekvordering teen doelwitte, begrotings en tydlyne na te spoor. Dit maak tydige aanpassings en intervensies moontlik wat die projek op koers hou en in lyn is met sy doelwitte. Beter hulpbronbestuur optimaliseer die gebruik van beskikbare hulpbronne, insluitend personeel, begroting en materiaal. Dit help vermy oortoewysing of tekorte en verseker dat hulpbronne effektief dwars deur die projek gebruik word. Verbeterde kommunikasie en samewerking word deur projekbestuur vergemaklik. Dit verseker duidelike kommunikasie tussen spanlede en belanghebbendes, wat samewerking en belyning met projekdoelwitte bevorder. Hoër kwaliteit uitkomste word bereik deur projekbestuur deur aan vereiste standaarde en belanghebberverwagtinge te voldoen. Dit fokus op voortdurende verbetering en kwaliteitsbeheer dwars deur die projeklewensiklus. Ten slotte bied projekbestuur talle voordele, insluitend verbeterde beplanning, risikobestuur en hulpbronbenutting. Dit lei tot meer suksesvolle projekuitkomste, wat beter beheer, kommunikasie en kwaliteit verseker. Dankie dat jy gekyk het.